Dankbaarheid is die geheim vir 'n lewe van oorwinning. Ons lees vandag verder wat Willie Jonker deur die tyd geskryf het. Dankbaar vir alles? Dit is baie moeilik. Ek moet die egter nog een verdere stukkie geheim meedeel. Dit is die geheim van innerlike oorwinning oor ons droefheid en teleurstellinge, juis deur dankbaarheid. Kyk maar weer na Efesiërs 5 vers 20. Daar is het duidelik dat Paulus nie slegs sê dat ek God altyd moet dank nie, maar ook vir alles. Dit beteken dus nie alleen dat ek moet probeer om altyd een of ander rede te vind om God te dank ten spyte van die donker omstandighede wat my omring en in weerwil van alles wat teen my is nie, maar dat ek die geloofsdurf moet hê om God te dank, juis ook vir die teensla wat my tref. Daarin lê die egte geestelike triomf. Dit is veel belangriker vir my geestelike lewe dat ek oor my teenhede seëvier deur God innerlik juis ook daarvoor te dank as ek dat ek nooit enige teëspoed ondervind nie. Ek word maar eers geestelik volwasse as ek die dag in staat word om ook my teenspoed uit die hand van God te ontvang en die hand te kus. Dit is eers egte oorwinning as ek in staat word om diegene wat my in die wêreld beswadder, my goeie naam in die gedrang bring en my veel leed berokken, nie te ontmoet met die wraak van die vlees wat dieselfde dinge terugdoen, of ook met die welsprekendheid van die vlees wat op alle slakkies sout wil hê en so myself voor die mense wil regverdig nie, maar met dankbaarheid teenoor God dat hy sulke dinge oor my bring om my tot my juiste formaat terug te bring. Dit is eers egte oorwinning wanneer ek in al my teenhede leer om met Paulus te sê: daarom het ek behaag in swakhede en mishandelinge, in node en vervolginge, in benoudhede om Christus wil, want as ek swak is, dan is ek sterk. Soos hy skryf in 2 Korintiërs 12 vers 10. Ek moet my telkens daaroor verwonder dat dinge wat ek na jare eers leer ontdek, eeuwe lank reeds in die Bybel staan en deur al die heiliges al geweet en beoefen is, voordat ek, ontydige geborene, deur die Gees langs dieselfde pad gelei word om dinge raak te sien wat Paulus al geweet het. Ja, en voor Paulus het Job al, hy wat kon sê, die Here het gegee, die Here het geneem, die naam van die Here is sy geloof, soos hy skryf in Job 1 vers 21. Hoe word 'n mens bevry van kleinlikheid en kleinserigheid, van die neiging om jouself te verknies en te bejammer, as jy eenvoudig net kan leer om in die geloof te lewe, om op te kyk in die aangesig van God en hom so te vertrou, dat elke ding wat uit sy hand jou toevloei, deur jou met dankbaarheid ontvang kan word. Laat my jou vreugde sien en ek sal weet of jy 'n Christen is.